My mos I stayed my mos a hare. Bueno, so wat jy my nie brak nie. Nee, nie. Maar jy het my amper gebrand. Want dan gaan jou raak brand. Hoekom? Dis nog ander. Ander met wat? Dis nog ander te beweeg. Ja, maar dis... Nie my hare brand nie, Loan. Wow. Dit is my baie lus om iemand haar af te brand, bedoel ik. Draai. Hoe duur het hier dan? Oké, kom ons, wees veilig dan, doen jy hierdie kant. Nee. Die doen nou by my oor en my gezicht nie, sien. Die maak my strik. Ek doen nie, ek sê net pas op, jy gaan my... Dit is moeilik. Dit is moeilik, joh. Het lig hoog. Oké. Hou sommer nou, want dan gaan... En bederf jylle mamas.